Die patogene en maltogene paradigmas bied verskillende perspektiewe op gesondheid en welstand. Terwyl die patogene benadering fokus op siektevoorkoming, beklemtoon die maltogene paradigma gesondheidsbevordering en veerkragtigheid. Die patogene paradigma fokus op die diagnose, behandeling en voorkoming van siektes, hoofsaaklik deur middel van mediese intervensies. Die maltogene paradigma prioritiseer proaktiewe gesondheidsbevordering deur middel van welstandspraktyke soos oefening, voeding en stresshantering. Die patogene benadering beskou gesondheid as die afwesigheid van siekte, terwyl die maltogene benadering algehele fisiese, geestelike en sosiale welstand in ag neem. Die maltogeniese paradigma stem ooreen met positiewe sielkunde deur sterkpunte, veerkragtigheid en proaktiewe gesondheidsgedrag te beklemtoon. 'N Gebalanseerde benadering wat beide paradigmas insluit, is noodsaaklik vir holistiese welstand. Werkplekgesondheidsprogramme integreer toenemend beide paradigmas en bied beide mediese ondersteuning en welstandsinisiatiewe. Beide paradigmas speel 'n rol in gesondheid en welstand, met die patogene benadering wat siekte aanspreek terwyl die maltogene paradigma langtermynwelstand bevorder. 'N Kombinasie van beide lei tot 'n meer omvattende begrip van gesondheid.